Die son sak, die plaas is stil. JP's rimpelparty kom is daar 'n gevoel. Ek doen koepeltoere, allerlei verskillende toere. Meeste van die tyd bo op die berg en vertel die storie van wat hier gebeur het en so voort. Maar per geleentheid, dan doen ek 'n Mampoer toer. En dis wat ons nou gaan doen vandag. Ons gaan 'n lekker Mampoer toer doen. Ons gaan dit vir JP doen. Hy is die man van die dag. Hy is die bachelor en hy het sy wederhelft saamgebring. En kom ons geniet dit, man. Kom ons maak 'n lekker ding daarvan. Alright, man, kom ons begin met die begin. Alright. Kom ons praat net eers gou van waar julle nou is. Julle is in die Vredefort koepel en 'n gedeelte van die Vredefort koepel is verklaar tot 'n wêrelderfenisterrein. En julle is basies in die kern van die wêrelderfenisterrein. Hierdie terrein waarop die quarry is, Salvament Pedretti Quarry, is deel van die wêrelderfenisterrein, omdat daar unieke geologie in hom is. OK. En wat dit is, dis die impakstruktuur van 'n groot meteoriet, so groot soos Tafelberg, wat geval het hierso naby die dorp Vredefort 2023 miljoen jaar terug. Nog terwyl die aarde in vorming was, nog voor daar lewe op aarde was, voor daar suurstof op aarde was. Die ontdekking daarvan is maar 30 jaar terug. So 30 jaar terug het hulle eers ontdek dat dit wel 'n meteorieetimpakstruktuur is. En toe begin hulle om intense navorsing te doen om te probeer wat het nou eintlik regtig hier gebeur. OK. En hier in die koepel, hier is 'n lot van interessante goed wat hier gebeur het. Onder andere was daar 'n persoon met die naam met die van Schoeman. Boet Schoeman is sy naam. Hy het hier in die koepel het hy Mampoer en Witblits gestook vir jare. Hy het nog een van die oorspronklike koperketels wat met die ossewaens gekom het van Oudtshoorn af en toe het hy hier kom vestig in omgewing van 1840 en van toe af stook hulle Mampoer. En nou dis 'n redelike sterk tradisie, die hele Mampoer stokery. Hulle vat druiwe en uit druiwe uit maak hulle witblits en vrugte maak hulle Mampoer. So daar's 'n verskil tussen Mampoer en witblits. En daar is net 30 van hierdie ketels nog beskikbaar in die land wat nog funksioneel werk. En jy mag dit net oordra aan jou kind, aan jou seun. Anderster stop die lyn van die goed. OK. Nou die heel eerste deel wat uitkom, noem hulle die voorloop. OK. Nou hier is 'n bietjie van die voorloop en ons begin by die voorloop. OK. Nou jy het al gesien as 'n vrou gaan, wat noem jy dit? Scent, wat noem 'n mens? Dis parfuum toe. Ah, is die woord, parfuum. As sy parfuum gaan toets. Jy het al gesien hoe doen 'n vrou dit? Sy vat die parfuum, dan spuit sy dit so op haar arms, dan maak sy so. Nee, dan maak sy so. Dan ruik sy so of dit lekker ruik. Nou dis hoe ons begin. Ons begin met die voorloop. Jy spuit hom so, jy vryf hom en dan ruik jy hom. Nou maak so. Pas hom so aan dat hy omgaan. Ja, hulle gebruik dit nie om te drink nie, hulle gebruik dit vir medisinale doeleindes. Om goeder skoon te maak. Ja. Seker. Dis 'n skoonmaakmiddel. OK. Nou ruik hom, jy kan hom hoor, dis 'n perske. Jy kan die geur kry. Nou daar's 'n bietjie van 'n prosedure aan by die drink van die mampoer. Alright, die eerste een wat ons nog gaan vat is gaan 'n witblits vat. Nou witblits word gemaak van druiwe. Jy kry twee tipe witblits. Jy kry die gewone druiwe witblits en dan kry jy 'n sultana witblits. En die sultana witblits is maar net meer soet. Maar ons begin, ons skop af met 'n witblits. Nou wat ek doen, is ek gooi vir elkeen 'n bietjie in. Wat ek net hier uithaal. Daar is hy, 7, 8. Alright, ons sit hom hierso. Dan gaan julle mooi die prosedure verduidelik. En daar's een ou wat spesiale behandeling moet kry. En Ek het drie van elk. Ek meen dit deel saam, julle almal kan saam wees. Hy ruik soos gedroogde vrugte. Ons kan maar raai wie dit is. Ja, gedroogde perske. Nee, daai een met so alleen staan, dis die man aan die hoek se. Nou nie, Net so ekstra bietjie. Net Is so dit ekstra nie bietjie liefde. moet nou nie hom benadeel nie. Dis sensor gepak. Jy mekaar raak wat is water en wat is bloed, wat is nie. Ja. Dis net deur die middel. Okay. Maar ek sit hom sommer daar neer in die middel. Jou dingetjie. Alright, maar nou hoe dit werk. Dis 'n redelike tradisionele ding die. En die manne het dit nooit dit alleen gedrink nie. So die voortrekkers of die boere het nooit alleen daar by die huis gesit en dit opgedrink nie. Nooit. Hulle het altyd hulle vriende gebring. Nou, om die tafel gesit en hulle saam gedrink. Nadat hulle dit nou gestook het. OK. En hulle het 'n prosedure gehad wat hulle deurgegaan het. Ek gaan dit nou mooi verduidelik en dan volg ons nou die prosedure. Wat hulle gedoen het, is hulle kyk hom eers laat hy mooi nie, soos hy Engels sê, foreign bodies in dit nie, dat hy mooi is, hy's lekker, en dan ruik hulle hom. Ruik hom so. Hierdie is nou die witblits, die druiwe. En hy, kom ons kyk net, hy weeg in op 43% alkohol. Dis wat hy inweeg. Elke keer as ons een van hulle doen, dan sal ek julle sê wat hulle inweeg op. Hierdie ouetjie is 43%. Nou die manier hoe jy dit doen. Ek tel af 3 2 1. En dan sê ons hard op die Engelse. Nou nie saggies nie, hard. Volbos. Op die Engelse. OK. En dan knyp jy jou asem vas en dan gooi jy hom. En dan rol jy hom so in jou mond daar by jou klein tongetjie en jy sluk hom af. Maar moenie asemhaal nie. OK? Dan vat jy die water. Klein bietjie water, sit hom in jou mond. Rol hom, sit hom af agterin en dan blaas jy uit. Want dan kom die smaak eers. Verstaan jy wat hierdie ou nou net gedoen het wat ons ook gaan doen? Alright. Ons het hom, né? Ek tel af 3 2 1 en dan gooi ons hom hard op die Engelse in, rol hom, sluk hom, bietjie water, rol hom, sluk hom, blaas uit. Ons het hom so. Okay, kom ons gaan. 3 2 1. Op die Engelse! Ah, hoor jy hom? Lekker, né? Jy hoef nie noodwendig die hele water te vat. Jy kan maar net 'n slukkie water vat. Dis net om hom af te spoel. Alright, kom ons kyk hom mooi. Hy het 'n kleur aan hom, hy het so ligte pink kleur wat die chili hom nou lekker maak. Kom ons ruik hom. Dit is so warm nie. Hoor hom, né? Alright. Soos 'n oester. As julle weet, dis die drankie. Alright, kom ons vat hom. 3 2 1. Op die Engelse! JP, hier gaan hy. 3 2 1. Op die Engelse! Ons sak, die plaas is stil. 3 2 1. Op die Engelse! Met mampoer in die hand en vriende om my. 3 2 1. Op die Engelse! Christo Meyer, die stoergids vertel ons stories oor die lewe op die pad, vol avontuurlike glories. Perske, kom ons kyk hom eers. Kyk hom mooi. Kom ons ruik hom. Hoor hom, hy ruik totaal anderster, né? Hoor jy hom? Alright, kom ons tel terug. 3 2 1. Op die Engelse! 3 2 1. Op die Engelse! Kom ons kyk hom mooi uit. Hy lyk mooi. Hy ruik mooi. Hy gaan mooi maak. So, kom ons gooi hom. 3 2 1. Op die Engelse! Ons swaai soos die weer. Kom ons kyk hom mooi. Hy het nou 'n kleur, né? Jy kan hom sien, hy het 'n ligte groen kleur. En as jy nou gelukkig is, dan is daar 'n paar pitte binnekant. En kom ons ruik hom. Ruik hom. Alright, nou kom ons maak so. 3 2 1. Op die Engelse! Dan gaan hy. Alright, kom ons kyk hom mooi. Hy het 'n kleur aan hom, hy het so 'n ligte pink kleur wat die chili hom nou lekker maak. Kom ons ruik hom. Hoor hom, né? Alright. Julle weet. Ja. Alright, kom ons gevat hom. 3 2 1. Op die Engelse! Hoor jy hom, hy is mooi rond, né? Alright. Het julle watertjies? Alright, nou hier is 'n vol een op JP, né? Ons kyk vir hom. En hy is nie op die oomblik die vyand nie, maar hy is die gekose. Alright. JP, hier gaan hy. 3 2 1. Op die Engelse! Ah, lekker. Alright. 3 2 1. Op die Engelse! JP se room, party, die liefde wat nooit verdwyn het. Met my boer in die hand, ons sing ons lied. Koepel TV vra, hoe voel jy in die tyd? Dus as jy by Real Adventures kom, dan al wat julle drink is die chili mampoer. Moenie ander goed drink, dit is sleg.